Moet weet wat in die owerstes van hierdie land beplan word teen my en jou as kind van God en hoe graag hy hierdie samekoms wil elimineer, sal jy skrik. En jy sal elke diens God dank dat jy nog 'n geleentheid het om nog te kan sê haleluja. En jy het nie 'n probleem daarmee nie. Jy sal elke, as jy weet wat die plan en die mag is om jou mond stil te kry, om hierdie medias, ons weet daarvan, om hierdie media stil te kry, sal jy sê, pastoor, kan ons nie maar elke dag kerk hou nie? Kan ons nie maar elke aand by hierdie kerk bymekaar kom nie? Want die plan is om dit wat vanmôre hier aan die gang is, om dit wat oor hierdie media is te stop in sy spore, want die naam van Jesus het 'n probleem geword vir die mag van die Satan in hierdie land. Maar ek dank die Here, ek kan nog my stem verhef na die grootheid van die almagtige God, na die middelaar, Jesus Christus. En ek wil